Denk jij, zij zou je nog wel helpen, Noiri? Dit was grappen. Dit was net... Baie onvanpas. Zelfs ek is gevolg. Nee, maar dit gesê het gemakkelijk wees, maar. Maar mens kan blij hoop. Hier is die beste geskenk wat ek al ooit in my hele leven vir iemand gegee het. Behalwe my leven vir Lani. En naast my bediening. Wacht, klink het nou of ek vir naast my virginity gegee het? Want ek het nie, hoor. Hoekom het hy het gesê? Jy werk heel dag. Hier is die eerste keer dat jy in die sandpit klim van verveelde huisvroukies. Nee, exactly. Het is niet vir jou. Like. So. Sikke goed is, nee. Ek weet eindelijk hoe. Hoekom hou kinders van dinosaurs nie. Ek denk, dit is hoekom hulle bril baie, hulle hou daarvan. Ek denk, vir sienkies is dit baie cool. Jy het gesê, ek kan haar skiet. Nee, ek het nie. As jy sê, bring jou geweer, dan verwag ek om iets te skiet. Ok, ons sal haar nie vermoor nie. Ons kan ons sterf. Nee!